geskryf het is, wat nou? Je weet in die woord van die Heere is daar sekere termes en sekere woorde wat mensen gebruik en verkeerdelik interpreteer en dit bring verwarring in mensense lewe. En ons weet wat die woord van die Heere in Romeine 14 vers 23 sê. Hy sê, alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. Nou as daar verwarring is, verwarring bring onsekerheid en onsekerheid is ongeloof. En daar is termes in die woord van die Heere wat ons gebruik en dit word verkeerd geïnterpreteer en dit word baie keer verkeerd verstaan, omdat ons nie die basiese grondtekst of die basiese grondwoord van daar die ding gebruik nie. So ek wil net hier stigma maar wat alles wat nie uit die geloof is nie. Nie uit die geloof. Alright, ons nie, wat nie uit die geloof is nie, is sonde. Alright? En dit het 'n groot probleem, want ek wil vanmiddag probeer om 'n groot verwarring uit die kinders van God se lewe uithaal. So ek wil hê jy moet saam die boek, die Bybel oopmaak in Romeine. En ons gaan na Romeine hoofstuk 3 vers 20. Romeine hoofstuk 3 vers 20 en ek gaan 'n hele paar verse uit Romeine uithaal. En ek gaan in die begin probeer om die verwarring wat daar bestaan 'n basis te gee. Sodat jy die verwarring kan probeer begryp wat daar bestaan in die wêreld. My oopmaak in Romeine hoofstuk 3 vers 20. Romeine hoofstuk 3 vers 20. En ons allemaal glo dat ons gered word as gevolg van genade deur die bloed van Jesus Christus. Dis wat ons allemaal glo, né? Ons allemaal glo God wat ons genadig en die bloed van Jesus Christus het die prys betaal vir daardie genade. Ok, Romeine 3 vers 20 sê, aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. Alright? Deur die wet kan niemand voor God geregverdig word nie. Kom ons blaai net na hoofstuk 31 toe. Nou sê Paulus hierdie geweldige stelling. Dieselfde hoofstuk, net vers 31. Romeine hoofstuk 3 vers 31. Hy het gesê, aangesien uit die werke van die wet geen vlees geregverdig kan word nie. Nou sê Romeine hoofstuk 3 vers 31. Hierdie mense weet nie waar is Romeine nie. Romeine hoofstuk 3 vers 31 sê, maak ons dan nou die wet tot niet deur die geloof? Stellig nie, inteendeel, ons bevestig die wet. Nou sit ons met 'n probleem, die een plek sê, jy kan nie deur die wet geregverdig word nie, en Paulus sê, ons kan nie die wet tot niet maak nie. So wat nou? En ons glo dat ons geregverdig is, deur die bloed van Jesus Christus. So wat maak ons nou met hierdie, ek wil amper sê, twee teenstrijdige stellings? Want die een sê, niemand kan deur die wet gered word nie, en die ander sê, ons maak hier die wet tot niet nie. En die skrif is baie duidelik as hy sê, niemand kan deur die wet geregverdig word. Dit maak nie saak in watter tydperk jy gelewe het nie. Dit maak nie saak of jy van Moses gelewe het, tot nou toe, niemand kan deur die wet geregverdig word nie. En nou sê Paulus, maar ons maak nie die wet tot niet nie. So die kerk van die Heere Jesus sit met 'n geweldige probleem. Want wat glo ons nou? Onderhou ek die wet? Dan sê die skrif, as jy van die wet afhanklik is, is jy van genade verval. So wat maak ek nou? Ek sit met 'n geweldige probleem. En die kerk sit met 'n geweldige probleem. Want aan die een kant hoor jy, as jy nie hierdie wette onderhou, die gaan jy hel toe.
As jy nie hierdie voorskrifte nakom nie, gaan jy hel toe. En nou sê Paulus, maar eintlik maak ons nie die wet tot niet nie. Nou sit die kerk van die Heer Jezus met een geweldige probleem. Nou wil ek dit nog een bykie verder vat, en ons blaai na die boek van Matteus hoofstuk 5 toe, en ek wil hier na die woorde van die Heer Jezus toe vat. Matteus hoofstuk 5. En ek gaan vir die vers 17 en 18 lees. Matteus hoofstuk 5, vers 17 en 18. So ek wil nog een extra spykertjie so in die doodskus slaan, tussen wet en genade. Hy sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Want voorwaar, ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of tittel van die wet ooit verbygaan nie. Alright, ek wil het net hier verby, voordat dit nie verbygaan nie. En nou sit die kerk van die Heer Jezus met een probleem, want die hemel staan en die aarde staan. En allemaal sê, ek word deur genade gered. En hier kom die Heer Jezus en hy sê, voordat die hemel en die aarde verbygaan, voordat dit verbygaan, sal nie een jota of een titel van die wet ooit verbreek word. Nou wat maak ons met dit? Met ander woorde, aan die een kant sê die een lot, die bloed van Jezus Christus is nie meer genoeg om jou te red nie. Aan die ander kant sê hulle, as jy nie die wet onderhou nie, kan jy nie gered word nie. Nou die vraag wat die mens is, nou wat nou? Het Jezus Christus vir nie die aarde toegekom? Want as daar geregtigheid werkelijk dier die wet was, sê die skrif, dan het Jezus verniet gesterwe. Nou wat maak een mens met die ding? Want jy sit werkelijk onder die prediking wat sê, as jy hierdie geboeie nie nakom nie, gaan jy dit nie maak nie. En hier kom een ander lot en sê, maar jy is uitsluitlik gered dier die bloed van Jezus Christus. Nou waar val die kerk? Waar kom die kerk in? Waar kom die woord van genade in? Want jy sien, soos ek in die begin gesê, daar stermes en woorde wat die kerk uit verband uitgerik het. Omdat hulle nie verstaan die tydperk waarin een boek geskryf is, of met wie die Heer Jezus gepraat het, of met wie die apostels gepraat het nie. En nou wil hulle sommer sê, oké, die jota en die titel gaan nie verbreek word nie, al het Jezus die bloed met sy bloed betaal daarvoor, voordat die wereld nie voorbij gaan nie, sal jy nog steeds van die wet afhankelijk wees. Nou vraag ek net, waarvoor het Jezus Christus dan gesterf? Waarvoor het hy dan gekom om jou te verlos? Waarvoor het hy gekom om verniet dan aan die kruis te sterwe? Ek wil nog een bykie verder in die verwarring ingaan. Ek wil hy met nader in die boek van de Romeine hoofdstuk 10 toe teruggaan, na die boek van de Romeine hoofdstuk 10. Halleluja. Boek van de Romeine, hoofstuk 10. En ek gaan vir die vers 4 lees. Nou sê Romeine, hoofstuk 10, vers 4, want Christus is die einde van die wet tot gerechtigheid vir elkeen wat glo. Maar Christus het so pas daar in Matteus gesê, die wet kan nie verbygaan, en Christus is dan die einde van die wet. So Christus, Paulus sê, Christus is die einde van die wet, en Christus sê, geen jota of titel sal verbygaan voor die wereld nie verbygaan. So vir wie moet ek nou glo? Of verstaan ek iets verkeerd? Kom ons blij naar die boek van Galatiërs toe. Galatiërs hoofstuk 2 en daarvan vers 16. Is verwarrend, ne? En ek hoop ek het jou goed gehelp om verwarrend te wees.
Want als ik jou niet uit je verwarring uithaal, dan gaan je altijd met onzekerheid zitten. Want als iemand met jou gaat praten over die wet, gaan je jouzelf onder die vloek van die wet plaatsen. Want die schrift zegt: vervloek is elkeen wat niet blij bij die wet niet. Dat is wat die schrift zegt. So als je niet uit die verwarring uitkomt en uit die ongeloof uitkomt, gaan je altijd onder die vloek van die wet zitten. Nou, ek het gesê, Galasiërs 2, vers 16. Terwijl ons weet dat die mens niet gerechtvaardigd wordt uit die werken van die wet nie, maar alleen door die geloof van Jezus Christus. Zelfs ons het in Christus Jezus geglo. Nou, wie is dat ons? Die Joden, zelfs ons moest in Jezus Christus geloven. Maar hij zei: niemand kan gerechtvaardigd worden door die wet nie. Maar hier diezelfde Paulus zei: ik maak niet die wet tot niet. Nie. Nou, hoe nou? Het Paulus verkeerd bij die Heere gehoor? Het hy verkeerd verstaan? Het die Heere om verkeerde inlichting gegeven? Galasiërs 3 vers 11, nog een beetje erger. En dat niemand door die wet bij God gerechtvaardigd wordt, nie, is duidelijk, want die rechtvaardige zal uit die geloof leven. Maar die wet, het jy gezien hoekom ek het daar geskryf het? Die wet is niet die geloof. Nie. Die wet is niet uit die geloof. Nie. En die mens wat hier die dingen doen, wat er dingen doen, die dingen van die wet of die dingen van die geloof? Die dingen van die geloof. Want die mens wat hier die dingen doen, zal daar die leven. Christus, ek het nou nog gekoteer, het ons losgekoop van die vloek van die wet. Maar Paulus, wat hier die ding geskryf het, sê, kerels, ek maak nie die wet tot niet nie. Met andere woorden, hier diezelfde Paulus sê, op die een plek, Christus is mij losgekoop van die vloek van die wet, en die andere plek sê, ek maak nie die wet tot niet nie. En wat glo jy? Wat glo jy? Het Christus mij van die vloek van die wet losgemaakt? En als hij praat van die vloek van die wet, dan praat hij van al 613. Al 613, wat door Mooses ingesteld het, en Nehemia en alle ons ingesteld het, praat hij van al 613. Nou, wat er wet het hij dan niet tot niet gemaakt? Dit moet diezelfde wet wees. En nou zit ons met een probleem als kerk van de Heer Jezus. Want elke zondagavond, dan hoor je van die preeksel af, jy gaan hel toe om die sonde in jou lewe. En die wet, of sonde word net geerkend door die wet. Want ek sou sonde nie geken het nie, as die woord nie gesê het nie, jy mag nie sondig nie. Nou sit ek met een probleem, hoe kom ek vry voor God? Hoe kom ek vry voor God? Want die een oomblik kla die Bijbel mij aan, en die volgende oomblik sê diezelfde Bijbel, ek is nie onder die vloek nie. En dit is werkelijk een geweldige probleem, vooral in die Pinksterkerke is dit een geweldige probleem. Ek kan uit my eie lewe uitpraat. Ek het tot bekering gekom in 74. Elke sondagmorgen gaan ek hemel toe, elke sondagavond gaan ek hel toe. Elke zondagmorgen gaan ek hemel toe. Elke zondagavond gaan ek hel toe. Elke woensdagavond in die bid hier, dan sê hulle sal broer Willie nie vir ons bid nie. Maar ek gaan zondagavond was ek in hel. Nou wat maak het? Wat maak jy? Met andere woorden, in die een oomblik is jy vir God goed genoeg, dan is die bloed goed genoeg, die volgende oomblik is jy nie vir God goed genoeg. Galasiërs 3 vers 19 het ek gelees, of het ek hom nie gelees nie. Hy sê, wat beteken die wet dan? Hy sê, dit is bijgevoeg weens die oortredinge tot dat die saad. Sien jy die woord? Tot dat die saad. Sien jy dit daar? Tot dat die saad aan wie die belofte gemaakt is sou kom. Maar Paulus, jy skryf in Galasiërs na die komst van die Heer Jezus. Ons maak nie die wet tot niet. Nie.
Paulus, is jy bezig om God te weerspreek, of is jy bezig om die woord te weerspreek, of is jy bezig om die evangelie te weerspreek, wat probeer jy vir die kerk van die Heer Jezus sê? Die boek van Galasiërs en die boek van de Romeine is omtrent in die jaar 65 na Christus geskryf. Dit moet al vir jou beginnen iets sê. Dit moet al vir jou beginnen iets sê. Nou sê Romeine 3 vers 21, kom ons lees nou. Ek het gesê, ek gaan geweldig verwarring veroorsaak, voor ek vir jou die oplossing gaan gee. Romeine 3 vers 21 sê, is die wet dan teen die beloftes van God? Wat het hy ons beloof? Wat het hy aan Abraham beloof? In jou saad sal al die geslachten van die aarde gesien word. Is die wet dan teen die beloftes van God? Nee, stellig nie. Want als daar een wet gegee was, wat kracht het om levend te maken, dan zou die gerechtigheid werkelijk uit die wet wees. Maar die skrif het alles ingesluit onder die zonde, zodat die belofte uit die geloof in Jezus Christus aan die gelowiges gegee kan worden. Kan jy verschil zien? Aan die gelowiges gegee worden. Nou sê, en die wet was dus ons stigmeester naar Christus toe, zodat ons gerechtvaardig kan worden. Uit die geloof. Paulus, wat de duivel gaan hier aan? En met wie praat hij? Met wat gaan hier aan, Paulus? Nou, als je naar die woord van die Here toe gaan, dan lees je dat die woord van die Here sê, dat die wet en die profete was net tot op Johannes. Die wet en die profete was net tot op Johannes. Maar Paulus, jij hebt hier die boek na Johannes geschreven. Wat is jouw probleem? Die wet en die profete, en je kan het gaan lezen daar in Lucas hoofdstuk 16. Kom ons blij een beetje daar. Ik wil voor u iets uit Lucas hoofdstuk 16 uitlees. Lucas hoofdstuk 16. Lucas hoofdstuk 16. En ik ga voor die vers 16 en 17 lees. Want ik wil niet aanhalen, ik wil voor jou die woord uitlees. Alright, hij zei: die wet en die profete was tot op Johannes. Van toe af word die evangelie van die koninkryk verkondig. Alright, van die koninkryk verkondig. En elkeen dring met geweld daarin. Maar dit is makkelijker. Dit is makkelijker dat die hemel en die aarde voorbij gaan als dat een titel van die wet zou val. Nou sit ons met die probleem, maar die hemel staan nog volgens ons en die aarde staan nog volgens ons. Volgens wat ons glo. Met andere woorden, als ik hier die goed letterlijk net zo vat, zoals wat er daar geschreven is, is allemaal wat in Christus gesterf het en onder die wet gesterf het, niet één vrygemaak nie. Want die hemel en die aarde het nog niet voorbij gegaan. So die wet is nog een plek totdat die hemel en die aarde voorbij gaan. Of die Heer Jezus het iets anders te beteken, of het iets anders te probeer sê. Kan je zien waar ons als kinders van God in onzekerheid leven? Want wie gaan nou hemel toe en wie gaan nou hemel toe nie? Hy wat die wet onderhoud of hy wat onder die genade is? Want die hemel en die aarde is nog niet voorbij nie. So ons is nog onder die wet. So allemaal wat gesterf het, wat gedink het, hulle gaan dan hemel toe volgens hierdie, is nie in die hemel nie. Of is nie gered nie. Of is nie vrygemaak nie. Kom ons lees weer wat Matteus 5 sê. Kom ek vat hier terug na Matteus 15, vers 17. En ek dink ek het dit daar. Matteus hoofstuk 5 vers 17 sê, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te, die eerste punt, ek het gekom om dit te vervul. As ek dit vervul het, as ek klaar dit vervul het, is daar nog iets wat die wet en die profete moet doen? Is vervul, oké?
Ik heb gekomen om dit te vervul. Ik heb niet gekomen om dit, ik heb gekomen om dit te vervul. Met andere woorden, ik heb gedoen, ik heb gekomen om te doen wat die wet en die profete verwacht het om te doen. Ik heb het gedoen, ik heb het vervul, zonder enige zonde, zonder enige tekortkoming. Ik heb het voldoen. Met andere woorden, alles wat God verwacht het, tot op die punt dat die zaad moet komen, het hy in vervulling gebracht. Maar dat is niet die enigste nie. Kom ons lees verder. Want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde voorbij gaan, sal nie een, het jy die woord gesien? Het jy die woord gesien, het ek die dag voorbij? Het jy die woord gesien voorbij gaan? Voordat die hemel en die aarde voorbij gaan, sal nie een jota of een titelkie van die wet ooit voorbij gaan, totdat alles gebeur het nie. Vervul en gebeur, kan jy beginnen een prentjie skep? Nee, je kan niet. Maar nou gaan ek vir je iets vertel. Soos ek gesê, de Romeine is geskryf plus minus in die jaar 65 na Christus. Voor wie het Paulus geskrywe? Voor die Jode onder die Romeine, oké? Okay? Dis baie duidelik, nee, right. Nou sê, as ek nou naar die Joodse geloof toe gaan, dan sê die woord hemel vir my, en jy kan my maar in my Grieks gaan opcheck, dan sê die woord hemel vir my, dit is die plek waaruit die teenwoordigheid van God manifesteer. Gaan kyk my maar. Nou as ek vir jou hierdie stelling maak, dan vraag ek vir jou waar het die manifestatie van die teenwoordigheid van God plaasgevind in die oudheid. Uit die allerheiligste, vanuit die tempel, vanaf die ark. Kan je zien, hemel is niet die hemel wat ek en jy denk nie. So die hemel is die plek waar die teenwoordigheid van God vanuit manifesteer. Die teenwoordigheid van God waargeneem kan word. Die teenwoordigheid van God met sy kinders een ontmoeting gehad het. Wie het ervaar? Die hoëpriester, een keer een jaar, het hy ingegaan in die allerheiligste, waar hy versoening gaan doen het. En as hy gelukkig is, en God nie een fout in sy leven gekry, dan het God die volk geantwoord. So daar die hemel, is nie die hemel waarvan ek en jy denk. Dit is die plek van Godse teenwoordigheid, of die plek waar die teenwoordigheid van God manifesteer. Nou die aarde, halleluja, die aarde. In die Grieks beteken, in daar die specifieke tekstvers, beteken, dit is die plek waar die godsdienst niet voor God vruchtbaar was nie. Dit is die plek waar godsdienst voor God niet vruchtbaar was nie. Waar dit geen vrug opgelever het nie. Nou vraag ik jou, watter aarde was dit dan nou? Die Joodse aarde, en die Joodse hemel, waar die allerheiligste was, en die aarde, waar die vrugbaarheid van God moet voortgekom het uit die Jood. En wat sê die Heere Jezus van die Jood? Hy sê, julle is nie vyeboom wat in die wingerd staan en julle bring geen vrug voort nie. En ek gaan die koninkryk van julle af wegvat en het vir 'n volk gee wat die vrug daarvan gaan dra. Nou sê die skrif van die Heere Jezus vir ons, as die koringkorrel nie in die grond val nie, kan dit geen vrugte voortbring. Nou het die koringkorrel in die grond geval. Ja, as ek en jy deel, as ek en jy dan nou deel van 'n nieuwe aarde wat vrug oplever, want daar is 'n skrif in die woord van die Heere Jezus, wat in 1 Johannes sê, hierin het die liefde van God by ons volmaak geword,
Want soos wat hy is, is ons in die wereld. Soos ek die, as die saad in die grond geval het, en hy het een vrug voortgebring vanuit die aarde, watter aarde is dan nou vir God vrugbaar? Wat is dan die aarde waarvan die nieuwe, op die nieuwe aarde, en wat is die nieuwe hemel? Kom, ek vat hier naar die nieuwe hemel toe. Het hy nie gesê, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe, Johannes 14. En niemand kom naar die Vader, behalwe deur my nie. Hy gaan self so ver om te sê, jy is die huis van God. Jy is die blyplek van God. Jy is die tempel van Godse Heilige Gees. Van waaruit manifesteer dit nou? So as hy sê dat nie een jota of een titel voorbij, gaan voorbij nie, voordat dit nie alles gebeur het nie, wat het hy nou verwys? Ek gaan vir jou dit teken en ek gaan vir jou so'n prentjie maak wat baie bekend is in hierdie plek. In hierdie plek, toe die Heere Jezus sy lewe gee, vir sy kinders, of vir sy volk, of vir sy lichaam, soos wat ons dit ken, was hier nog steeds een stelsel in werking. Tannie Katrien, nou kan jy seker opgewonde raak. Hier was nog steeds een stelsel in werking. Hemel en aarde, wat vir die Jood bekend was. En hier die stelsel wat in beheer was van die godsdienst, het Christus nie aanvaar nie. Het nie die reddingswerk aanvaar nie. Waarvoor was Paulus gestuur as 'n diensknegt? Om die evangelie van Jesus Christus te kom verkondig. Hy sê, God het my gestuur, en ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die kracht van God vir, tot redding, vir elkeen wat geloof, vir die Jood en vir die Griek. So toe Paulus daar die stelling maak, dat ons maak nie die wet tot niet nie. Hy kon hom nie tot niet maak nie. Want die wereld en die hemel is nog nie voorbij gegaan nie. En wanneer het dit voorbij gegaan? Tannie Katrien? 70 na Christus. Toe kom die Heere Jezus en hy maak die wereld en die aarde tot niet. En hy verbrand alles met vuur. En hy skep een nieuwe hemel en hy skep een nieuwe aarde. Waarin gerechtigheid is. Nou waar is die gerechtigheid van God? Volgens die woord van die Heere, waar is Godse gerechtigheid? En is? Die aarde is gevul met die gerechtigheid. En wie is die gerechtigheid? Ek en jy is die gerechtigheid van God. Hy het hom wat geen sonde geken het nie. Sonde vir ons gemaakt, om onder die vloek gesit. Sonde vir ons gemaakt, zodat ons kan word die gerechtigheid van God in hom. En nou kan ek nie meer wacht vir 'n hemel en een aarde om voorbij te gaan, voordat die wet sy volheid uitgedien het nie. Sy wet, die wet het sy volheid hier uitgedien. Daar die wet sy volheid uitgedien. Toe Christus gekom het, en hy daar die hele stelsel uit die weg het gery. Sodat ons nou, vrygemaak van die vloek van die wet, kinders van God genoem kan word. En daarom kan dieselfde Paulus die stelling maak en sê, daar is geen veroordeling vir hulle wat in Christus Jesus is nie. So, val ek dan nou onder die wet? Val ek onder genade? Is die eerste hemel en die eerste aarde voorbij gegaan? Ja, en nou lewe ek in 'n wereld waarin daar geregtigheid is. En waarvoor wacht die kerk? Die kerk wacht vir die hemel en die aarde om voorbij te gaan voordat enige jota of enige titel tot niet kan gaan. En ons as kinders van die Heere, omdat ons nie die tydvlak ken nie, en ons verstaan nie wat die Heere Jezus probeer sê het nie, sit ons, ons eie broers en susters onder die vloek. Want wat sê, vervloek is elkeen wat nie bly in alles wat onder die wet geskryf is. Sê dit nie so nie? Vervloek is elkeen wat nie bly by alles wat in. Maar jy is nie onder die wet nie. En die kerk sit jou onder die wet. En hy maak jou 'n diensknegt van sonde.
En wat sê die skrif van die Here? Is die Here Jezus een dienstneg van zonde? Hij vraagt die vraag. Is die Here een dienstneg van zonde? Nee, stellig niet. Die Here Jezus is een dienstneg van die genade van God om jou te begenadigd voor God. En nou vat ons zonde en ons vat die wet en ons maakt Jezus Christus een dienstneg van zonde. Hij moet nou zonde in mijn leven bevecht. Maar hij het klaar op die kruis gedra. Daarom kan hij zeggen, daar is geen veroordeling voor die wat in Christus Jezus het. Hij gaat zelfs zo ver, hij zegt, ik heb vrijmoedigheid in die oordeelsdag. Want zoals wat hij is, is ek in die wereld. Wat er oordeelsdag? Wat kom en wat voorbij is? Waar het Godse oordeel uitgegiet? God het sy oordeel hier uitgegiet, dat hy vir hom so erg was, dat hy sy rug op sy eie seun gedraaid. So het ek vrymoedigheid in die oordeelsdag. Ja, hy het my vrygemaak, zodat ik niet voor God te vloek kan wees nie. Ek het vrymoedigheid in die oordeelsdag, en ek kan, soos wat hy is, in hierdie wereld inwandel. En ek is vrygemaak, door die bloed van Jezus Christus, verlos, van elke jota en elke titel, wat die wet voorskryf. Daarom kan hier diezelfde Paulus die stelling maken en sê, moenie laat iemand je oordeel, in spijs, in drank, betrekking tot een nieuwe maan, of met de Sabbat nie. Want alles was net een skadewee, wat in vervulling gegaan het, zodat een nieuwe verhouding met God geskep kon worden. Wat nou? Vrygemaak van alles om een kind van God te wees, om, man, wat sê die skrif? Welgelukzalig is die mens, aan wie die Here sonde nie toereken nie. Welgelukzalig is hy wie sy ongeregtigheid vergewe is, en wie sy sondes bedek is. Ek wil vanmiddag hier die stelling maak, aan die Katrien. Als jij mij oordeel van zonde, dan oordeel jij God in mij. Want ik is die blijplek waarin hij zijn woning kan maken. Die hemel is mijn troon, die aarde is die voetbank van mijn voeten. Wat er eis jij van mij bouw? Ik zal mijn eigen huis bouwen. En ik is die blijplek waarin God woont. So wie sal een beskuldiging inbring tegen die uitverkorenes van God? Geen dood, geen leven, geen engelen, geen owerhede, geen machten. Niemand kan die kind van God beskuldig nie, omdat daar nie een beskuldiging is nie. Die skuld is weggevat. Die beskuldiging is uit die weg uitgeruim. Hy is gaan so ver, hy sê, die skuldbrief wat tegen jou in het ek uit die weg uitgeruim, dit aan die kruis genaal. En ik heb jou vrijgemaakt. Zo, so wie brengt beschuldiging in? Askies? Ja, wie kan beschuldiging inbrengen? Niet die wet niet, niet Mozes niet, niet die profeten niet. Als die Seun van God jou vrijgemaakt heeft, sê wie? Is ek waarlijk vrij? As die Seun van God mij vrygemaak het, is ek waarlik vry. En nou stap ek in een verhouding met God onder een nieuwe hemel en onder een nieuwe aarde, waarin gerechtigheid is, en ek en mijn Vader stap in diezelfde baan. En ons loop in diezelfde baan, en ons het een verhouding met mekaar. Ik wil vanmiddag voor jou zeggen, als God jou niet aankla oor sonde nie, hoekom kla je broer jou aan? Wie gee jou broer die recht om jou aan te kla? Weet je wat sê die skrif? Hy sê, waarin jy iemand oordeel, is jy klaar veroordeel. Met andere woorden, hy vel sy eie oordeel. So, die vraag vanmiddag is, wat nou? Here, moet ik wachten voor die hemel en die aarde om voorbij te gaan? Of heeft hij dan iets anders? Als die Seun van God jou vrijgemaakt heeft,
is jy waarlik vry. Ek dien nie sonde nie, ek dien God. Ek lewe nie vir sonde nie, ek lewe vir God. So wie sal 'n beskuldiging inbring? Ek wil vanmiddag vir jou hierdie stelling maak. Weet jy wanneer word jou vrymoedigheid voor God gesteel? Wanneer jy onder die eerste beginsels van die wêreld lewe, onder daai eerste hemel en onder daai eerste aarde, dan word jou vrymoedigheid teenoor God gesteel. Ja. En dan het jy geen vrymoedigheid om van God geen antwoord te kry nie, want jy weet God gaan jou nie antwoord nie, want jy het sonde in jou lewe. Maar my bloed het dan die sonde weggewas. Leef jy onder die wet? Leef jy onder genade? Paulus was nie die mekaar nie. Die Here Jesus was nie die mekaar nie. Hy wil net vir die skrifgeleerders laat verstaan, kyk, julle lewe onder 'n stelsel wat net ingevoeg was, totdat die saad aan wie die belofte sou kom, en ek is daar die saad, en ek gaan daar die beloftes vervul. En ek gaan vir jou sê, 'n nuwe gebod gee ek jou, dat julle mekaar moet lief hê. So val ek onder die wet van Moses? Dis 'n baie goeie stelling, wat sy nou sê. As ek die kruis van die Here Jesus hier daar, en ek het genade hier gevat, en ek laat iemand my terugsit onder die wet, verval ek van genade. Verval die mense van genade, omdat hy teruggaan oor die kruis van die Here Jesus, en hy sê vir homself, die bloed van die Here Jesus was nie goed genoeg om my rein voor God te stel nie. Nou sê die kerk van die Here Jesus, wel hy kom vir 'n bruid, vlekkeloos en rein. Dit is mos nie so net nie. Hy kom vir 'n bruid vlekkeloos en hy kom vir 'n bruid wat rein is. Die skrif sê, ek het jou as 'n reine maagd aan Christus voorgestel. Het hy my volkome gered of het hy my nie volkome gered? Het hy my as 'n reine maagd aanvaar om met my in die huwelik te tree of het hy nie? Het hy my deur sy bloed vlekkeloos rein gemaak of moet ek deur my eie toepassing van die wet in my lewe my vlekkeloos en rein kry? Kan jy sien hoe ons, nie net onsself nie, ons sit ook die kerk van die Here Jesus onder 'n vervloek, onder 'n druk, terwyl die Here Jesus sê, ek kom vir 'n bruid vlekkeloos, want ek het haar vlekkeloos gemaak. En weet jy wat, ek kom nie vir haar nie, ek is al reeds in met haar in 'n huwelik verbind. Ek is al reeds in 'n verhouding met haar. Daarom kan Paulus sê, ek praat met die man wat sy vrou het, maar ek sê dit met die oog op Christus en sy gemeente. Vlekkeloos en rein het hy met my 'n huwelik aangegaan en ek lewe in sy teenwoordigheid en hy lewe in my teenwoordigheid. En hy sê, net soos wat die man sy vader en sy moeder verlaat en hulle twee sal een wees, kan ek net daar stop. Vader, Johannes 17, ek bid, dat hulle een sal wees soos ek en een my. Het hy een geword met ons? Maar dan is die huwelik ons bevestig. Halleluja! Dan is ek ons in oorwinning. Dan hoef ek nie te wag vir die hemel en die aarde wat verby gaan, wat 'n mite is. Want ek lewe in sy teenwoordigheid. Ek lewe in die teenwoordigheid van 'n nuwe hemel, en ek produseer in 'n nuwe aarde waarin die geregtigheid van God is. Want ek is sy geregtigheid. En die geregtigheid van God is deel van my lewe. Prys die Here. Hy wat alle geregtigheid het, is deel van my lewe. Is dit nie goeie nuus nie? Prys die Here, man. Hy haal ons uit die vloek uit. En hy sit ons onder die seën van die Here. En daarom wil ek vanmiddag vir jou sê, hy het gesterf, juis om jou van die vloek vry te maak.
Hy het juist gesterf om jou van die wet vry te maak. Hy het juist die wet of die hemel en die aarde tot die einde gebring, zodat hij jou kan maak een nieuwe skepsel in Christus Jezus. En wat die Seun vrygemaak het, is waarlik vry. Amen. Prys die Here. Ek is klaar. As jy iets nog wil